En vandag se les gaan ons verder kyk na trigonometriese vergelykings, maar hierdie keer gaan ons ons graad 12 dubbel en saamgestelde hoeke ook benodig. In ons vorige les het ons nou gesien dat ons graag trig vergelykings die standaardvorm 'n trigfunksie hoek gelyk aan 'n konstante verhouding wil hê. Soms moet ons 'n bietjie manipuleer om daarby uit te kom en ons het gekyk na drie verskillende opsies wanneer ons sin en kos van dieselfde hoek het. Hier het ons dan aan albei kante gedeel weer kos en ons tan identiteit toegepas. Wanneer ons verskillende trigfunksies en twee of meer terme het en ons moet faktorieseer en ons derde opsie was as ons dieselfde trigfunksie aan albei kante van die vergelyking kan kry en dus net een trigfunksie aan elke kant. Hier het ons dan ons normale stappe gevolg met 'n abstrakte verwysing soek. En vandag se voorbeelde, gaan ons mikpunt steeds bly om by die standaardvorm uit te kom. Al verskil is ons gaan nou ook van dubbel en saamgestelde hoekidentiteite gebruik maak. Kom ons kyk na voorbeeld 1. sien jy hier 'n saamgestelde hoekidentiteit raak? Dis baie belangrik dat jy jou identiteite goed genoeg ken om hulle te kan identifiseer in uitdrukkings en in vergelykings. Hier het ons nou aan die linkerkant een van ons kos saamgestelde hoekidentiteite en kan ons hom vereenvoudig na kos van die eerste hoek minus die tweede hoek en dit gaan gelyk wees aan 0,365. En dit was al wat nodig was om hom nou in ons standaardvorm te kry want nou het ons kos as ons trigfunksie ons het theta minus theta as ons hoek en aan die regterkant 'n konstante verhouding. So nou volg ons normale vier stappe en eerstens kry ek my verwysingshoek. My verwysingshoek is 68,59° en nou gaan breek ek op in my kwadrante waar kos positief is en ek gaan dus werk in die eerste en in die vierde kwadrant en by elke kwadrant voeg ek nou die regte reduksieformule by. Eerste kwadrant is die hoek wat ek wil uitwerk net eenvoudig gelyk aan my verwysingshoek. Omdat daar geen nodige reduksieformule is nie en ek tel k keer 360 grade by. My vierde kwadrant is die hoek wat ek uitwerk nou gelyk aan die reduksieformule 360 minus en ek voeg my verwysingshoek by. En enige hoeveelheid 360 grade is. en weer eens is dit belangrik om te noem dat k slegs 'n heelgetal mag wees. En nou is dit net vereenvoudiging en dan het ek my antwoord. Voorbeeld 2. Hier het ons nou vir sin en vir kos, maar die belangrike ding is om te sien dat ons verskillende hoeke het. Daarom kan ons nie nou ons opsie gebruik waar ons deel weer kos theta nie, want in die geval het ons nie ons identiteit om tan theta te maak nie want die hoeke verskil. Daarom gaan ons nou van ons dubbelhoekidentiteite gebruik maak. Hier het ons aan die linkerkant sin van 'n dubbelhoek en daarom gaan ek my identiteit gebruik en dit uitbrei na 2 sin van die enkelhoek maal kos van die enkelhoek. En hier het ons dan nou ons tweede tipe manipulasie wat ons in die eerste les behandel het. En dit is die een waar ons meer as een term het en 2 of meer terme het en daarom gaan ons nou wil faktoriseer. So ek gaan al die terme aan een kant kry. En nou kan ek cos θ as 'n gemeenefaktor uithaal en daar bly oor 4 sin θ - 3. Nou kan ek opdeel in twee opsies en dit is cos θ kan gelyk wees aan 0 of vir my hartjie gaan sin θ dan nou gelyk wees aan 'n 3/4. En van hier af volg ek my vier stappe, so vir cos θ = 0 kry ek heel eers my verwysingshoek Dan gaan werk ek in die kwadrante waar kos positief is en dis die eerste en vierde kwadrant. Vir sin theta gelyk aan 'n 3/4 gaan ek ook my verwysing so kry en dit sal wees 48,59 grade en dan werk ek in die kwadrante waar sin positief is, so dis die eerste en die tweede kwadrant. In voorbeeld 3 het ons nou drie terme en meer as een tipe trigfunksie en daarom gaan ons wil faktorieseer. Hier het ons egter nog twee terme met dubbelhoek in wat ons eers gaan moet verander voordat ons kan faktoriseer. Ek gaan begin hier net die sin dubbelhoek uitbrei omdat daar net een identiteit is wat ek hiervoor kan gebruik. Wanneer ons 'n drie term wil faktoriseer, wil ons om hier in die standaardvorm ax² + bx + c wat in die geval van trig a sin²x plus b sin x plus c sal wees. En as ons nou na ons middelterm van ons vergelyking gaan kyk, het ons sin maal kos. Daarom, as ek nou by my middelterm kos x bymaak, beteken dit my derde term moet bestaan uit c maal kos kwadraat x. Hierdie is dan nou die rede dat ek vir my kos identiteit Die dubbelidentiteit gaan kies wat sin kwadraat sowel as kos kwadraat bevat. Nou kan ek my vergelyking vereenvoudig en dan faktoriseer. Hieruit gaan ek dan nou twee nuwe vergelykings vorm. Eersteen kos theta gelyk aan minus 5 sin theta. In my ander vergelyking is kos theta gelyk aan sin theta. En in albei die vergelykings kan ek nou deel deur kos theta en tan vorm. Van hieraf bepaal ek dan my verwysingshoeke en deel op in die kwadrante en vereenvoudig. Voorbeeld 4. Vir watter waardes van theta is hierdie identiteit ongedefinieerd? Hierdie keer word ons nie gevra om die vergelyking op te los nie. Ons moet slegs die waardes van theta bepaal wat gaan veroorsaak dat hierdie identiteit ongedefinieerd is. Nou in wiskunde weet ons dat ongedefinieerd voorkom wanneer daar 'n nul in die noemer is by 3 is daar egter nog 'n plek waar dit voorkom en dit is die tanggrafiek. Die tanggrafiek is ongedefinieerd by sy asymptote en dit is by 90 grade en elke 180 grade daarna. Die rede hiervoor is dat tan ook gedefinieer kan word deur sin op kos en hierdie is die waardes waar kos 0 is en dis 'n nul in die noemer sal veroorsaak. As ons dan nou na die vergelyking kyk wat vir ons gegee is, Dan ons moet wegval weer te bepaal wanneer die noemer aan die linkerkant gelyk is aan 0. Hier het ek nou 'n nuwe vergelyking wat ek wel moet oplos. En alhoewel een van my terme 'n dubbelhoek in het, gaan ek hom nie nou met 'n identiteit na 'n enkelhoek te verander nie. Die rede daarvoor is dat ek hier my derde opsie kan gebruik waar ek dieselfde trigfunksie aan albei kante het. Dan word my regterkantstoeg net eenvoudig my verwysingsoog en ek kan gaan werk in die kwadrante waar sin positief is, wat die eerste en die tweede kwadrant sal wees. In my tweede kwadrant voeg ek dan my reduksiefomule by en vereenvoudig. Volgende moet ek dan ook gaan kyk na die noemer aan die regterkant en dit gaan wees waar tan θ dan nou gelyk is aan 0 en hier kan ek dadelik wegspring deur my verwysingsoek te kry en dan in my kwadrante te gaan werk. Laastens moet ek dan ook inag neem dat hierdie identiteit 'n tanfunksie in het en daardie tanfunksie of hy nou in die noemer staan of nie, gaan ongedefinieerd wees by 90 grade en elke 180 grade daarna. So hier het ons gefokus op die twee nommers en wanneer hulle nul sal wees en ons het genoem waar tan ongedefinieerd sal wees.